came to set the captives free. You came to bring us liberty. Yes, Lord, oh, my sin and my rejection, in your blood and my acceptance. Now I'm alive to bring you praise. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Yes, Lord. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Oh, every chain is broken through you, Jesus. Oh, where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Yes, Lord. Where the Spirit of the Lord is,
the Lord is there is freedom. Yes, Jesus. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Just sing it out. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Come on, just sing with the Spirit. Here we go. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. We give you glory. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Oh, every chain is broken through you, Jesus. Where the Spirit. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Every chain is broken through you, Jesus. Oh, where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Thank you, Jesus. We just proclaim it this morning, Father. I want to be close to your side. So heaven is real and death is a lie. I wanna hear voices of angels above singing as one. Hallelujah. Holy, holy God Almighty, the great I am. Worthy, none beside thee, God Almighty, the great I am. I want to be near. I want to be near, near to your heart, loving the world and hating the dark. I want to see dry bones living again, singing as one. Hallelujah. Holy, holy God Almighty, the great I am. Who is worthy? Run and flee at the
beside thee, God Almighty, the great one more time, hallelujah. Take our authority up right now, Father God. I just sense that we have to do that bridge section one more time. And I want to encourage everyone that's listening to this worship, that's partaking in this worship now, to grab just a little bit of faith. The word says that if you've got faith like a mustard seed, you can move mountains. And we're going to sing this with authority now, because we are in right standing with God. We have been made righteous by the blood of Jesus. Let's sing it one more time. The mountains shake before you, the demons run and flee, at the mention of your name, King of Majesty. Visions of wrath.
nature now burst on my side. And angels descending bring from above, and echoes of mercy and whispers of love. Sing, this is my story. This is my story. This is my soul praising my Savior of all the day long. This is my story. This is my soul. Wel, ons sê dankie aan die worship team. Dankie dat hulle ons gelei het vanoggend en is lekker om weer saam te wees. Ons en ek is so opgewonde oor hierdie selkerk. Regtig, die Here is goed vir ons en ek wil jou ook uitnooi. Kom ons nooi mense, want dit is 'n veilige omgewing. So kom ons nooi mense, ongereddes, ons vriende, ons familie. Kom ons nooi hulle dan ook huiskerk toe. So ja, hier vroeg in die jaar en die nuwe jaar. Die jaar is vandag maar 35 dae oud en ek is seker van ons het nog nie ons nuwejaarsvoorneme vergeet nie. Ek weet nie wie van ons hou nog daarby nie, maar ek is seker van ons het ook drome vir hierdie jaar waar jy kan sê ek wens en dan sit dan vul jy maar in. En van ons het werklik gedroom, want Handelinge 2:17 sê en in die laaste dae spreek God sal ek my gees uitstort op alle vlees en julle seuns en julle dogters sal profeteer en julle jongelinge sal gesigte sien en julle ou mense sal drome droom. So ja, drome is 'n werklikheid
Die Heere gee vir ons drome. Weet, ek hoor hier die story van die seentjie. Hy het alles wat hy wil hê. Enkel kind, hy is bederf. En sy male dog toe nie, hulle gaan vir 'n poetsbak. En hulle laai 'n hoop perdemis aan die voorkant van die huis af. En hulle hou sy oë toe en hulle bring hom uit die huis uit. En toe hy die perdemis sien, toe spring hy net so hoog en hy hardloop rond. En hulle kry hom toe in die hand, hulle sê, wat is fout my kind, is jy ongelukkig? Nee, sê hy, ek is heavy excited, want as daar perdemis is, moet daar 'n pony in die omgewing wees. En so dan hang af hoe ons na dinge kyk. Jy weet, hulle het perdemis gesien en hy het 'n pony gesien. So in moeilike omstandighede, kom ons verbly onsself in die Here en ons versterk onsself in die Here. En daar's 'n paar sulke voorbeelde van mense wat drome gedroom het. Godsmanne wat ons in die Bybel lees, dromers en van ons droom en van ons droom. So wat probeer ek sê, is van ons sit net in droom. Ek wens en my droom gaan verby. Ek vergeet die droom. En môre het ek weer 'n ander droom. Jy weet, dit is soos in ek visvang, ek dagdroom. Elke dag verander my droom. Kom ons lees Hebreërs 11:1 sê: Geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So geloof is 'n droom. Dit gee vir my dryf, dit gee vir my hoop vir die toekoms. En dan van ons droom goddelike drome. En ons skryf dit neer. Ons sien dit. Ons doen iets omtrent dit. Ons maak werk daarvan. Al neem dit jare, ons vergeet dit nie. En ons hou vas aan daai droom wat die Here vir ons gegee het. Habakuk 2 vers 2 sê: Toe antwoord die Here my en sê: Skryf die gesig op en graveer dit op tafels, sodat julle dit in die verbygaan kan lees. So kom ons skryf dit wat die Here vir ons sê. Ons skryf dit neer en ons onthou dit. Jy weet, ek het 'n paar vrae hierso. Byvoorbeeld, het die Here al vir jou 'n droom gegee? Het die Here al vir jou iets gewys? 'n Profetiese woord, 'n visie gegee, 'n oop visie. Weet, en wat het van dit geword? Hou ons nog daaraan vas? En wat het die Here vir jou gewys vir 2021? En wat gaan ons daaromtrent doen? So ek wil jou aanmoedig vanoggend, stof dit af. Gaan haal dit sodat dit weer lewendig kan word. Jy weet, jy sê dalk vanoggend, ek is te oud om te droom. Nee, nonsens. Kom aan, ouens. Caleb was 85 jaar oud en hy het steeds gedroom. En dit wat die Here jare terug vir hom gegee het of gewys het, het hy aan vasgehou en hy het dit in sy leeftyd het sy droom waar geword. Jy weet, wie weet, dromers ek's jammer, dromers kry oppositie. Daar's weerstand. Maar dit is okay, want dit is deel van die proses en dit gee ons deursettingsvermoë om dit wat die Here vir ons gewys het in vervulling te bring. Ek lees 'n storie van Bishop Milton Wright. In die einde van die 1800s, begin van die 1900s, toe skryf hulle in die koerante van mense wat dalk eendag in die toekoms 'n tipe masjien wil bou waarop waarin mense kan vlieg. Toe skryf hy sê, "Only angels are meant to fly." Toe kom sy eie twee seuns. Orwell en Wilbur Wright. En hulle bewys hulle pa verkeerd. En hulle bou 'n vliegtuig. Hulle het gedroom om te vlieg. En ten spyte van weerstand, probleme, finansies, swaartekrag, wat mense sê, het hulle hulle droom bewaarheid. En hulle het daaraan gewerk en dit sien realiseer. En net so het Josef ook 'n droom gehad. Hy was maar 17 jaar oud. Nou wie van ons wat daar sit is rofweg 17 jaar oud, plus minus.
Nou, ek weet die baie van ons is nou baie ouer, maar wie van ons het goeie besluite geneem toe ons 17 jaar oud was? En jare later het hy eers sy droom sien realiseer. Maar hy het geweet wat die Here vir hom gewys het. En hy het daaraan vasgehou en die Here vertrou. Ons en weet, God het 'n visie. God het 'n plan vir my en vir jou lewe. En niemand gaan so opgewonde wees soos ek en jy nie. Dis soos die talente. Die Here het talente gegee en een ou het gaan begrawe. En God gee vir ons drome. En kom ons begrawe nie die drome wat die Here vir ons gee nie. Kom ons lees Genesis 37 vers 4. Toe sy broers sien dat hulle vader hom meer as al sy broers lief het, het hulle hom gehaat en kon nie vriendelik met hom praat nie. Nou daar's verskeie redes, dis dalk 'n preek vir 'n ander dag oor hoekom hulle hom gehaat het. En dan buiten dit, ook het Josef 'n droom gehad wat hy aan sy broers vertel het. Daaroor het hulle hom nog meer gehaat. Hy het namelijk vir hulle gesê, hoor toch hierdie droom wat ek gehad het. Kyk, ons was besig om gerwe te bind op die land. Toe met eens my gerf gaan staan en ook regop bly staan, terwyl julle gerwe daar rondom kom en hulle voor my gerf neerbuig. Toe sê sy broers aan hom, wil jy miskien oor ons regeer of wil jy miskien oor ons heers? En hulle het hom nog meer gehad oor sy drome en oor sy woorde. En het hou nie daar op nie. Daarna het hy nog 'n ander droom gehad en dit aan sy broers vertel en gesê, kyk, ek het nog 'n droom gehad. Die son en die maan en 11 sterre het hulle voor my neergebuig. Toe hy dit aan sy vader en sy broers vertel, het sy vader hom hard bestraf en vir hom gesê, wat is dit vir 'n droom wat jy gehad het? Moet ons werklik kom, ek en jou moeder en jou broers, om ons voor jou na die aarde neer te buig? En sy broers was afgunstig op hom, maar sy vader het die saak in gedagte gehou. Met ander woorde, hy het daaroor gaan dink. Ons kan nou miskien dink, miskien was Josef dom, en hy het nie gedink wat hy doen nie, om sy droom aan sy broers te vertel nie. Want as hy sy mond gehou het, sou hy nie soveel moeilikheid gehad het nie. Maar ek vra, as hy stil gebly het, sou God dan al die eer kon kry? So, as ons in die hemel kom, ek glo, gaan die Here vir ons wys wat sy plan vir ons lewens was, wat hy wou gehad het, ons moes doen. En as jy 'n droom het, of 'n woord van die Here gekry het, weet, verseker, die vyand gaan struikelblokke in ons lewe sit, om dit wat die Here vir ons wys, te verhoed. So ons gaan ontmoedig word. Daar gaan dream killers wees. So kyk wat sê Josef, of wat het Josef se broers aan hom gedoen. Hy word gespot. Hulle noem hom 'n dromer. Sy pa vermaan hom. Hy sê vir hom, hey, hou op met hierdie dromery van jou. En hy het nie opgehou nie, want hy daarna weer 'n droom gehad. Sê vir jou persoon langs aan, moenie ophou droom nie. Amen. Moenie ophou droom nie. En later, het was die ander droom gewees van die son en die maan en die 11 sterre wat voor hom sou buig. En hulle is so kwaad, hulle gooi hom in 'n put. En hulle verkoop hom. En hulle sê vir sy pa, hy is dood. Jy weet, ek hoor van 'n cowboy wat lewensversekering wou uitneem. En hulle vra hom toe 'n paar vrae. Jy weet, onder andere, het jy al ooit ernstige ongelukke gehad? Hy sê, nee, eintlik nie. Maar Indiaan het hy my al een keer hier in die skouer met 'n pyl geskiet. En toe ek kaart speel, en toe ek so na die geld wou vat, toe steek ek nou 'n mes in my hand. En het ek het al van die perd afgeval as ek wegjaag en sulke goede en 'n paar ribbes gebreek. En hulle vra vir hom, sal jy sê dit was 'n ongelukkig gewees? Nee, sê hy, dit was met opset gedoen.
Nou, ons Josef se broers het dit met opzet gedoen. Hulle was aspres, hulle het dit beplan. So jy gaan weerstand kry. En ook van mense naby jou, van wie jy dit nie verwag nie. Mense gaan jaloers wees en hulle gaan dink jy is verwaand oor jou drome. En jy gaan miskien misverstaan word. Jy is 'n moeilikheidmaker. Jy is mal. Maar as jou droom waar word, dan staan mense verwonderd. En dis wanneer God al die eer kry, want dan sê hulle, dis presies dit wat hy gedroom het, het presies net so gebeur. En dit gee vir ons die geleentheid om vir God die eer te gee. So amen. So moenie bang wees om skaam te wees oor jou droom nie, of om te vertel dit wat die Here jou gewys het nie. Jy weet, jare terug, ek was net in die bediening gekom, sit ons daar in pastoor se kantoor. En ons het die woord bedien die oggend en pastoor sê, is daar iemand wat iets wil sê? En al die ander pastore sê wat hulle ervaar. En ek sit daar met 'n mond vol tanden. Maar die Here sê vir my iets, maar ek bly stil. En die Here sê vir my, môre gaan daar iets, wat is die woord, profound, daar gaan iets groots in ons landse geskiedenis gebeur. Maar ek sê daar, ek bly stil. En die volgende oggend in die koerant, toe sien ons P.W. Botha, is die aand, is hy oorlede. Nou dit is 'n groot geskiedkundige gebeurtenis, oor wie P.W. Botha nou was ook. En toe kon ek nie sê, ja maar ek het geweet. Jy weet, ek kon julle gesê het, ek het nie. So ek was ongehoorsaam aan dit wat die Here vir my gesê het. En ek kon nie die Here die eer gee nie. 'N ander incident is ons heel eerste uitreik in die jaar 2000. Toe ons Zambië toe gaan, sit ons allemaal so in die kar. En dan kort sit hulle die dakliggie aan en elke ouwe toe 'n woord wat hulle gee. En ek sit ook daar. Ek sê, Here, help my net. Tussen al hierdie godsmanne, laat ek ook net 'n woord kan kry. Jy weet, ons het net tot bekering gekom. Ons is nog jonk in die Here. En ek weet vandag toe nog nie waar is daai vers nie. En ek maak my Bybel oop. Daar staan van 'n ysterplaat wat val. En ek sit ook die dakliggie aan en ek sê vir die ouens, ek het die Here het vir my 'n woord gegee van 'n ysterplaat wat val. Nou elke keer as hulle woord vir mekaar gee, dan o en ale en toe ek hierdie woord gee van die plaat wat val, toe sê niemand 'n woord nie. En ek dog toe, ja, ek het die Here gemis hierso. Maar toe ons by die Zambezi rivier kom, toe kom maar 'n ferry aangery. Jy weet hoe lyk 'n ferry. En hier kom hy aangery en een van hierdie staalplate val. Toe weet ons, ons met ons karre en goed moet op hierdie ferry en ons moet in Zambia kom. En toe sê almal, jy weet, Gerard het reg gehoor. Toe sê ek, wat prys die Here, en ons kon die Here die eer gee vir dit wat hy vir my gewys het. Amen. So kom ons wees nie skaam dat wanneer die Here ons iets wys, want die Here gaan ons nie teleerstel nie, ouens. Amen. So ons gaan dreamkillers hê en het gaan voel asof u almal teen ons is en moenie moed opgee nie. So wat is jou droom vir jou huwelik? Jy weet, die ongetroudes, weet jy hoe jou droomman of jou droomvrou lyk? Want as jy nie weet nie, gaan jy hom of haar nie erken as hulle in die straat langs jou verbykom nie. Vra die Here, hoe lyk my vrou of my man? Vir jou beroep, jy weet, waar sien jy jouself oor 5 jaar? Oor 10 jaar? Jou verhouding met die Here, wat sien ons? Ek wens, dis waar ek het kan, al die doekies kan invul. Weet, in die vroeë 60's het John F. Kennedy, het hy die Amerikaners uitgedaag om 'n man op die maan te sit. En van die mense het hom gespot en vir hom gelag. Maar toe gebeur dit in 1969. Hoekom? Want daar was mense rondom hom, saam met hom, wat saam met hom gedroom het. En dis maar 52 jaar gelede. En as ons kyk wat die jong mense vandag droom, en ons kyk na Elon Musk, ek dink nie daai ou slaap in die nag nie. Kom ons hou ons drome lewendig. En dit wat ons vandag doen en droom, bou ons karakter. Wat jy vandag besluit,
het die effect op jouw toekomst, op jouw kinders en op jouw kleinkinders. Je weet, Jozefs sy hele familie, zijn broers, zijn zusters, zijn kinders, zijn ouders, zijn kleinkinders, allemaal het voordeel getrek uit zijn droom. Die Heere sien een man en een hele nageslag na hom word ook gesien. Je weet, Jozef was 110 toe hy dood is. En ek is seker, sy kinders en sy kleinkinders het allemaal so voor hom vertel en dan het hulle stories gesit en dan het hulle stories vertel en sy lewensverhaal en hoe die Heere hom, hoe God hom gesien het en wat met hom gebeur het. En ek dink elke keer as hy begin het, sy getuienis vertel het, dan het hy gesê, ek het 'n droom gehad. So, ons gaan nie net weerstand kry nie, ons gaan ook versoekings kry. Genesis 39, daarby vers 6 en 7. En Jozef was skoon van gestalte en mooi van aansien. So hy was 'n mooi jong man. Na hierdie dinge, het die vrou van sy heer, dis nou Potifar, haar oë na Jozef opgeslaan en gesê, kom hou gemeenskap met my. Maar hy het geweier en aan die vrou van sy heer gesê, kyk, deur my is dit dat my heer geen kennis neem van wat in die huis is nie en alles wat syne is, het hy aan my oorgegee. Hy is in hierdie huis nie groter as ek nie. Ek het my niks onthou behalwe u. Omdat u sy vrou is, hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? En so het sy aangehou en aangehou, totdat hulle eendag alleen in die paleis was en sy weer probeer aanlê het en hy het weggehardloop en sy gryp 'n stuk van sy kledingstuk en sy beskuldig hom toe nou van verkrachting. En hy is toe nou tronk toe. So nou kan ons vra, wat het van sy droom geword? Van die paleis af tot in die tronk. In plaas van boontoe, is hy net onder toe. So die vyand loop rond om te kyk waar hy kan steel en slag. Ons weet het. En hy gebruik mense. En hy sal jou altyd probeer ontmoedig. En van spoor afbring. Hy probeer sidetrack. Of jou droom probeer stop. So wat is die oplossing? Die oplossing teen versoeking. Die oplossing is om te leer om nee te sê. So moenie wag totdat versoekings kom en ons dan nee sê nie. Leer nou al in jou hart om nee te sê, sodat wanneer hierdie goed kom, ons dit van ver af kan sien en nee sê. So Jozef het geweet wat die regte ding is om te doen, dat die dag toe die versoeking aan sy deur klop, toe kon hy nee sê. Jy weet, ek kyk een aand hierdie Survivor program en hy ouens moes so op 'n paal staan, net so dik. So jy kan met al twee voete op die paal staan, jy kan met een voet op die paal staan en so moet jy nou maar staan totdat last man standing wat dan die een of ander prys kry. En toe kom hierdie Jeff, die gas hier, toe kom hy daar aangestap met hierdie donuts. Nou ek het gisterand een van hierdie donuts geëet, ek weet nie wat is hierdie donuts wat 'n mens kry nie, so bekende naam. Maar dit is verskriklik lekker. Toe kom hy aangestap met hierdie donuts en hy sê die eerste ou wat afklim kan donuts kry. Toe spring haar ou af en hy kry twee donuts. So in plaas van die eindbeloning van $1 million of hoeveel ook al, spring hy af en hy kry twee donuts. Hoekom? Want hy het sy oog van die prys afgehaal. Hy het konsentrasie verloor. Hy het ander stemme gehoor. Hy het fokus verloor. So drome is meer as net ons onderbewussyn as ons slaap. Dis meer as net ons verbeelding. Dis God wat met ons praat. So drome gee vir my 'n doel in die lewe. Jou droom vra eintlik vra, hoekom is ek hier? Wat is my doel op aarde? So Jozef het gefokus op sy droom vir die doel van sy lewe. En omdat hy daaraan vasgehou het en gefokus het, het hy sy droom lewendig gehou. Maak nie saak waar hy was en op watter omstandighede hy was nie. En hy het nie vergeet wat God vir hom gewys het nie. So as ons gehoorsaam bly
En as ons staande kan bly in versoeking en verdrukkings, dan kom ons droom in vervulling. Ek lees een story van Ilan Ramon, wat by hom 'n prentjie gehad het, toe hy 'n klein seentjie was, wat hy geteken het. So hy was in die konsentrasiekamp in Auschwitz, en hy het 'n tipe van 'n lugfoto geteken van hierdie konsentrasiekamp, so 'n prentjie van bo af. En hy het hierdie ding altyd in sy sak gedra en by hom gehou. En hy het gevrees vir sy lewe, harde arbeid gehad, sy haar is afgeskeer, gevrees vir die gaskamer. Maar 60 jaar later, toe vlieg hy as 'n oorlogveteraan, toe vlieg hulle bo oor hierdie Auschwitz konsentrasiekamp. En dit was precies dieselfde prentjie wat hy geteken het. So dit wat hy 60 jaar terug gesien het, kon hy sien. So Josef was maar 17 toe hy slaaf verkoop is, plus minus 39 toe hy sy broers vir die eerste keer weer sien. So daar is rofweg 22 jaar tussenin, waarvan hy 10 jaar in die tronk was. So dis 'n lang tyd om aan 'n droom vast te hou, maar hy het. Jy weet, as ons alles in ag neem wat met hom gebeur het, is ek seker van ons sou lank al moed opgegee het of ons droom gaan begrawe het. Maar hy het vasgehou. So as jy 'n droom van die Here ontvang het, of 'n woord, of 'n profetiese woord, moenie haastig wees nie. Wag op die Here. So dit wat Josef gedroom het, het hy voor hom sien afspeel. Josef was getrou om die Here te volg. Al was hy in die tronk, of in die put, of in die paleis, hy het aan die Here vasgehou. En uiteindelik word hy weer verenig met sy familie. En hulle sê vir hom, en hy kon eintlik baie lelik gewees het. Jy weet, ons ken hy ding van 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand, want dit wat hulle aan hom gedoen het, kon hy twee keer erger aan hulle terugdoen. Hy sê vir hulle in Genesis 25, want julle het wel kwaad teen my bedink, maar God het dit ten goede gedink om te doen soos dit vandag is. So dit wat sy broers teen kwade bedoel het, waar hulle aspris was, waar hulle spiteful was, het God ten goede laat meewerk. So wat was sy reaksie? Gaan ek julle terugkry? Want hy kon sy broers se lewens neem, hy kon hulle in die tronk stop. Nee, hy het nie, hy het vergifnis demonstreer. So ouens, wat ek vanoggend wil sê is, dis tyd om te droom. Nie vis vang nie, want jy gaan jou nek breek, maar om geloof in aksie te sit. Of jy nou in die put is, of vasgevang is om omstandighede, wat het vir jou voel soos in 'n tronk, ek kan nie uit nie, of ons in die paleis is, en of jy deur jou vriende of familie verraai is, jy vergeet te voel, dit voel vir jou niemand weet van jou nie, dis tyd om te droom. Wat sien jy? Wat wys vir die Here vir jou in hierdie tyd? Wie is jy in Christus en wat is sy plan vir jou lewe en vir hierdie jaar, vir 2021? So kom aan ouens, kom ons drome bietjie. Jy weet, ek praat nie van nagmerries nie, van drome wat ek en jy in ons leeftyd wil sien dat dit sal realiseer. Dit, so jy kan die beste man, jy kan die beste vrou wees, die beste pa, die beste ma. Ons kan aan die brand wees vir die Here. En ons kan terugsla in oorwinnings omskep, as ons uitverkoop is. Maar die woord sê, soek eerst die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir ons bygevoeg word. So kom aan ons, staan op. En ek bedoel nie regtig opstaan daar in die huiskerk nou nie. Kom ons staan hier binne op, staan op. En ons gaan nie lê nie, en ons gaan weer probeer. So die Here is nie klaar met ons nie, droom weer. Ek is tot alles in staat. Sê dit. Ek is tot alles in staat. Sê dit weer. Ek is tot alles in staat. Hoe? Deur Christus wat ons die krag gee. Amen. So wat as ek val? Wat as ek die toets dop? Ons is die enigste persoon wat die toets dop, is die ou wat nie probeer nie. So dis Februarie. Die res van die jaar lê nog voor. So kom ons vertrou die Here. Kom ons droom groot. En ons sit ons geloof
in actie. Ek sluit af en ek lees weer Hebreërs 11:1, wat sê, geloof dan is een vaste vertrouwen op die dingen wat ons hoop, een bewijs van die dingen wat ons niet sien nie. Amen. Vader Heere, dankie. Dankie dat ons vanochtend weet, Heere, die gedagtes vir ons is net goed en niet van onheil nie, maar van vrede, Heere, en een hoopvolle toekomst. Dankie dat u kom, Vader Heere, dat u jezelf aan ons bewys. Die plan wat u voor ons vir hierdie jaar het, vir hierdie week het, vir ons studenten, ons skoolere, ons beroep, ons huwelike, wat u wil hê, ons moet doen. En ons kom vanoggend, Heere, en ons hou vast daaraan. En dankie dat u getrou is om dit vir ons te wys. Ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen. Ons gaan nou die verbondsmaal daar in die huiskerk hou. En ek wil jou net herinner, kom ons kyk na hoe Josef sy broers behandel het. Hy het vergifnis gehad, daar was versoening. Ja, en sy broers het seker ook dan repent. So, kom ons neem dit in gedagte terwyl ons die verbondsmaal hou. Amen.